Goeiemôre en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkings. Nou ons gaan vandag saam lees hier uit Prediker uit, Prediker 4 vanaf vers 9 af. Twee vaar beter as een. Hulle inspanning kom tot iets. As die een val, kan die ander hom ophelp. Maar as een val wat alleen is, is daar niemand om hom op te help nie. As twee langs mekaar slaap, word hulle warm. Maar hoe sal een wat alleen is warm word? Een alleen kan oorweldig word, twee saam kan weerstand bied. 'n Driedubbele tou breek nie maklik nie. En ek wil jou 'n vraag vra op grond van hierdie skrif. Met wie gaan jy hierdie jaar 'n pad stap? Want hierdie skrif is duidelik, nee, hy sê as ons twee is, vaar ons beter as wanneer ons een is, as ons alleen is. En as ek en jy die geestelike pad wil stap van totaal toegewyde, geesvervulde volgelinge, dan gaan ons moet 'n besluit maak. Ek gaan dit nie alleen probeer nie. Want as ek val, wie gaan my ophelp? 'n Driedubbele tou is sterker as een alleen. En ek wil jou nou vra, met wie gaan jy 'n pad stap hierdie jaar? Wie gaan jou help? Wie gaan jy ophelp en wie gaan jou ophelp hierdie jaar wat voorlê? Kom ons probeer nie om hierdie geestelike pad alleen te stap nie. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat U vir ons vriende gee, mense gee in ons lewens saam met wie ons hierdie geestelike pad kan stap. Ek bid nou vir die regte vriende vir hierdie jaar, vir elkeen van ons. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Ek wil jou ook uitnooi, van Sondag af begin ons met 'n nuwe geestelike groei ritme lewe. Gaan kyk gerus van Sondag af op die webtuiste diewoord.tv en groei saam met ons en maak ons daai vriend wat jou help om geestelik te groei. Goed gaan, tot later.